Hoekom voel jou gebede soos teen 'n muur? Ek gaan jou sê hoekom. Jy bid, jy lees die woord, jy probeer reg lewe, maar iets voel vasgedruk hier binne en jy weet nie hoekom nie. Ek gaan jou vertel wat dit is. Dit is daai persoon, daai pyn, daai wond, daai een wat jou so seer gemaak het dat jy dit diep toegedruk het. Of dalk is jy die een wat iemand seer gemaak het en diep in jou hart weet jy dit. En jy dink jy het dit vergeet. Jy dink jy het aangegaan, maar dit is nog daar. Stil, diep, vasgedruk. En dit kortwiek jou, jou gebed, jou roeping, jou vrede. Jesus sê dit self in Matteus 5 vers 24: "Laat jou gawe voor die altaar bly en gaan versoen jou eers met jou broeder." Jy kan nie ten volle offer as jy nie ten volle heel is nie. Maar luister vir my, hierdie is nie 'n veroordeling nie. Dit is 'n uitnodiging. Abba Vader sien jou. Hy ken jou pyn. Hy ken die wond. En hy sê vir jou vandag: staan op, gaan maak reg, bely, herstel. Doen dit vandag nog. Want in 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, al die ou dinge het verbygegaan. Kyk, alles het nuut kom word. Jy is nie meer wie jy was nie. Jy is splintervars nuut gemaak. Abba wag vir jou. Hy wil saam met jou stap in die droom wat hy vir jou het. Maar eers gaan maak reg. Tik heel in die kommentaar as jy vandag gaan opstaan en regstel. En nou, staan op in Jesus se naam en wees sy getuienis.